Hallo julle almal, welkom by Boer in Afrika, in Suid-Afrika. Hierdie gaan my eerste episode wees, dalk my laaste een, hang af. Ek wil actually elke week post dit hou. Nou, ek is geklassifiseerd as die laagste boertipe in Suid-Afrika, omdat ek maar net met 'n dink 20 meter by al 'n halwe meter sit mielies geplant het. My ma het 'n bietjie meer geplant, kan meer geplant kry as ek. En so ja, ek is nog redelik jonk, ek is nou eers 14, so ja. En dan begin ek julle wys hoe lyk my ma se tuin. Dan gaan ek gou-gou na my broer toe stap, dan gaan ek hom vra of hy dalk saam met my channel, saam met hierdie boerdery ding doen. En dan as hy my saam met gaan doen, dan gaan hy my kameraman wees, so ja, en dan gaan ek gou-gou julle omdraai, dan gaan julle gou-gou voorkyk, so ja, gaan julle redelik vinnig draai, want ek gaan jou foon vinnig draai, so ja. En dan, hier is my ma se tuin nou. Ons het 12 beddings hier geplant. Ek weet nie wat is hier alles geplant nie. Ek dink hier is iets geplant, hierso ook, ek is nie seker waar is wat geplant nie. Hier lyk of hier aardappel opkom. En dan, hier is ons eie plante. Ek weet nie van die res van die goed waar is wat daar opkom nie. En dan daar is ons twee spinasiekoppe. Hulle het nou deur die winter gekom. So ja. Ons het geplant weer, maar dit lyk nie of hulle opkom nie. So ja. O, en dan daar is ons een druiwepriel. Hy loop lekker wyd vooruit. En dan gaan ek julle gou die ander een wys, want ons granaatboom, ons het nou twee granaatbome. Daai nou gaan nou nie lekker nie, want hy moet eers herstel, so ek nou wys as een is dit. Hierdie ene gaan dalk groei. Ek wil net kyk of ek dalk 'n blommetjie in die agtergrond kan kyk. So daai rooiigheid, dit is granaatblommetjies, vruggies. En dan hier is lyk my twee aardappels wat opkom. Kom ons kyk gou of ek aan die een kan kom. Ja, ek sien hier is niks. Is hy? Hierso kom aardappels op. Dit lyk so. Ons een aardappelplant. Kom ons kyk of ek nog een kan sien. Ja, ek sien nie nog enetjie nie. En ons het daai een hierso voor. Hierdie enetjie. So ja, en dan is hierdie ons ander granaatboom. Ja, hulle het hom nou bietjie seer gemaak toe hulle hom nou skoon gemaak het. Ja, en hier is ons druiwepriel, ons ander druiwepriel. Hy sukkel bietjie om te groei. Ons gee hulle genoeg water elke dag. Ek het nou hierso bossies afgekap. Dan daar is ons persmoerbeiboom. Hy is verskriklik kak. Ek gaan kyk of ek gou 'n pers een kan kry. Goeie, altyd hierso spring. Daai. Is jammer dat ek kan nie nou vir julle elkeen, ek kan nie elkeen, ek gaan nie een vir julle gee nie, want ek neem weer met my foon, so ja. Dit was verskriklik lekker. So ja. Hulle is verskriklik lekker. Ek hou daarvan my persmoerbei te eet. Dat is 'n witte ook. Jy het 3 pers, 2 wit. Ja. So nie 2 wit nie, dis 1, 2, 3, 4. En ek weet van wat wit is. En 2 wat ek weet van pers is. Ons het 'n ander een, maar sy moerbye is rooi. Sorry julle, ek gespring het. So, die rooi emmer wat nou hier is, hy het aardworms in. Ek dink ons is 50 aardworms al binne in. Dan hier is ons appelkoesboom. Sorry vir die gemors bietjie, my broer se bietjie kom speel hierso. En dan hierso is my ding is land, my tuin. Dis nou bietjie Klein vir 'n land. Nou wil ek kyk of ek dalk nog ene kan maak vanaf die paal tot en met die paal. So is gaan weer 3 pale so deur wees. Of ek dalk nog 'n eentjie kan maak, of ek sal hom net, of ja, ek dink ek gaan maar hierdie hier vir my ma gee. So ja. Ek loop wonderlik in die erf rond, net julle te wys wat ons alles hier het. En dan hierso voor het ons nog so 10 eie, 10 of 11 eie plante hierso. En dan julle gaan nou wonder wat is hierdie wat nou hier uitkom. Sorry, nog gou hierdie wat hierdie. Nou ons noem dit in Suid-Afrika Afrikaners. Africans in English. Sorry, ek probeer dit nou net bietjie maak sodat as die Engelse mense, wat as die mense is wat nie Engels verstaan, ook kan luister. I'm just trying to bring in a little bit of English words, so if there are English people who are watching, does understand what I am saying. So yeah, or I'll just make another episode in English. So sorry, my English is not that good. So yeah, sorry guys. So gesê, ja, my Engels is so goed, so ja. En dan daai een hok wat ons daar gesien het, dis my een vanghok wat ek my vang. Dan het ek nog 'n vanghok. Ooh, lekker kom die sonnetjie nou uit, uiteindelik. Ai. Ja, kom uit. Is bietjie ouder nou. Hy is al die hele oggend bewolk. Ek het ongelukkig nou nie voer om hier te gooi dat ek hulle kan inroep nie, maar ja. Dis ons tweede vanghok. Ons het hom gekry by my oupa, die ander een is my pa se gewees. Ag, my ouma hulle sinne. My ander ouma sinne. So ja. Ons het hom gekry vir oorspronklik vir dinge is hoenders. Ons het hoenders gehad, maar hulle het dood gegaan. So ja. Ek het 'n takke daar gehoor kraak, nou wil ek gaan kyk wat het daar gekraak. En daar kan ek julle sommer gou gewys waar is ander druksvye boom. So ja. Ek is net op die boerdery, so vir die mense wat redelik goed in boerdery is, stuur maar nou net vir my so comment wat ek moet doen of so, as ek nou verkeerd gedoen het. En hier is ons ander granaatboom. Ons het verskriklik baie struksvye. Nou hier waar ek bly is die mooiste deel van Suid-Afrika, want ons kan nie sê is die mooiste deel nie, maar vir my is dit die mooiste deel sover, want ons is omring met baie bome, soos hier staan baie voëls, soos blousuisies, peachies, bosduwe, ringnekke, eiele. So ja, ek kan glad nie kla van dat ons hier gebly het nie. Ons bly nou al amper 'n jaar op hierdie plaas, so ja. En ek het gister besluit dat ek 'n drank aan een channel, maar julle kan gaan kyk, Boer in Amerika. Nou ek het my idee van hulle afgekry, so ja. Ons sal gou kyk of ek my ander twee honde kan kry. Ja, nou dat my twee honde vir julle kan wys. Hulle is stout, maar ag wat. 'n Mens kan nie kwaad bly vir hulle nie. So ja. Ons kyk die honde in die hok is. Nee, hulle is hier nie. Kyk, waar is hulle dan? So ja, ek het my twee honde uitgevind. Waar is hulle? Ja, daar's My hondjie is 'n bietjie bruin, maar sy wil nie eet, erg kwaai eet nie. My wit hond. Ek gaan nou vir haar wys. Ja, tartaal sy wil eet. So ja. Noogie. Ja, so ek my twee honde se naam is Noogie en Shasha. Nou ja.